Ek wil vir julle sê, daar is verskillende maniere hoe die Bybel praat oor liefde. Daar is menslike liefde, daar is seksuele liefde en daar is ook goddelike liefde. En ons kan baie vinnig aan die einde kom van menslike liefde. Dis ook om mense baie keer so vinnig moeg raak van mekaar. Hulle kom aan net aan die einde van hulle self en van hulle liefde. Maar wanneer ons gedurig deen ingebou is en ingeënt is in Christus, dan het ons 'n konstante vloei van God se liefde in ons en deur ons. En het hou nooit op nie. Dit word eintlik net meer. Dis ook om Jesus sê, jy word gesnoei wanneer jy stap saam met hom. Sodat jy nog meer van hierdie liefde van wie God is deur jou kan openbaar. So dit is vandag ook vir julle die sleutel. Om hierdie liefde te openbaar aan mense rondom julle en aan mekaar is. Bly gewortel en ingeënt in Jesus. Laat toe dat sy lewe in jou invloei. En deur jou vloei. Sy liefde in jou invloei en deur jou vloei.